Welkom by ons bespreking oor kliëntewaarde, 'n sleutelkonsep in bemarking. Dit behels die balansering van die voordele wat uit 'n produk verkry word met die koste wat aangegaan word. Begrip van hierdie balans help besighede om hul aanbiedinge te verbeter en kliëntetevredenheid te verbeter. Kliëntwaarde word bepaal deur die voordele en koste van 'n produk of diens te vergelyk. Voordele kan ekonomies wees, soos besparings, of emosioneel, soos tevredenheid. Koste sluit in die prys en enige emosionele stres tydens die aankoopproses. Emosionele voordele speel 'n belangrike rol in kliëntwaarde. Produkte wat 'n gevoel van welstand bied of kliënte goed laat voel, dra positief by. Hierdie emosionele aspek is van kardinale belang om die algehele waarde van 'n produk te evalueer. Wanneer koste oorweeg word, is dit belangrik om beide die aankoopprys en bykomende emosionele of praktiese koste in te sluit. Hierdie omvattende oorsig help om die totale koste verbonde aan die aankoop van 'n produk akkuraat te bepaal. Ten slotte gaan kliëntewaarde oor die afweeg van voordele teenoor koste. Deur hierdie balans te verstaan en te verbeter, kan besighede beter aan kliëntebehoeftes voldoen en tevredenheid verhoog. Dankie dat jy saam met ons hierdie noodsaaklike bemarkingskonsep verken het.